So sit ek en 'n paar van my kollegas Maandag en ons gesels oor hierdie vreeslike H-woord. Hormone en menopause. Ons is almal bo 40, so ons sit meeste van die dag met ons hande in ons hare, want hormone maak ons mal. Ek dink dit maak enigiemand in enige stadium van hulle lewens mal. Ek is baie bevoorreg en ek is baie bly ek het op doTERRA afgekom wat vir my natuurlike alternatief gee oor hoe ek my reis met hierdie hormone natuurlik kan ondersteun. So ek wil julle almal hartlik uitnooi om saam met my hierdie reis te beleef en van hier af gaan ek van tyd tot tyd 'n paar dinge deel en my reis deel met julle. Kom skakel gerus in, kyk gerus en ja, sê vir my hoe julle dit ervaar en as julle belangstel of as julle wonder oor hoe julle ook die natuurlike alternatief kan gebruik, kontak my gerus en ek help julle graag.